Goeiedag Graad 9. Ek hoop julle is nou almal op datum met julle oefeninge en dat julle almal gedoen het tot by oefening 22, want vandag wil ons oefening 23 begin met die oorboeking. En in oefening 23 word die debiteerde joernaal vir jou gegee en jy sal sien daar's nie koste van verkoop nie, daar's maar elkeen sal daar staan soos wat jy nou dit gaan doen het, maar op hierdie stadium het ons hom nie nodig nie, ons het net die totale nodig. Ons gaan begin deur die debiteerde joernaal wat nou vir jou gegee is, met ander woorde wat klaar gedoen is. Ons gaan begin deur dit oor te boek na die debiteerde grootboek toe. Nou goed, 'n debiteerde grootboek is nie vir jou. Hier is hy. Elke debiteer het sy eie rekening, want ons moet sien aan die einde van die maand wat elke debiteer individueel vir ons skuld. So, ons gaan begin met Eskoet C. Nou, jy sal sien wat het gebeur met die op die 27ste het ons verkoop aan Eskoet C. Die faktuurnommer was 46 en die bedrag was 17.120. Nou, 'n debiteerde grootboekrekening lyk soos hierdie. Jou datum is jou maand en jou jaartaal, jou dag, jou besonderhede is wat jou brondokument is, jou folio, waar kom dit vandaan? Dit kom van die debiteerde joernaal af. Ons het 'n debietkolom, ons het 'n kredietkolom en ons het 'n saldokolom. So kom ons spring sommer weg en ek wys vir julle hoe boek ons oor. Ons begin met Eskoet C, want Eskoet C se rekening kom eerste voor. Gewoonlik, dit jy boek maar oor soos wat hulle dit vir jou gee. Nou goed, waar is ons? Ons is by Julie 2017. So ons gaan hierso inskryf, Julie 2017. En daardie datum van Koet C was op die 27ste. Die dokumentnommer hier is jou faktuur, so jy gaan skryf in hierdie besonderhede kolom, gaan jy altyd jou faktuur, al jou brondokument se nommer skryf, faktuur nommer 46. Die folio is, van waar af kom dit? Dit kom van my DJ7 af, DJ7, en nou wat gebeur met my debiteer? Nou, dis belangrik om hierdie te ken. 'N debiteer is 'n bate, nê? 'N debiteer is 'n bate. En 'n bate, as ons aan 'n debiteer verkoop, dan word my bate meer. En jy sal onthou dat in jou rekeningkundige vergelyking, 'n bate word meer aan sy debietkant. En daarom gaan ons debiteer 'n debietinskrywing gee. So aan die debietkant gaan ons hê Eskoet C en ons het verkoop 17120 en sy saldo is 17120. Nou later, so jy kan vir jouself by daai debiet kan jy sommer vir jou op groot plus daar gaan skryf, want hy word meer, en die bate word meer aan sy debietkant. Dieselfde gaan ons nou doen met Benningfield. Right, so kom ons gaan begin gou met Benningfield. Hier is ons syne. Daar het ons verkoop op die 14de, faktuur 43 aan Benningfield. So kom ons gaan skryf in 2017 en dit was Julie die 14de. En ons het aan hom verkoop, faktuurnommer 43, hy kom van die debiteerde joernaal 7 af en ons het hom gedebiteer 15.500 en die saldo is 15.500. Goed, belangrik om te gaan kyk na die volgende ene, B. Naidu. Nou Naidu het ons verkoop 2 keer, op die 18de en op die 22ste. So kom ons gaan kyk gou hoe lyk dit. Ons is by 2017, ons is by Julie. En Naidu, die eerste keer het ons aan hom verkoop op die 18de. Alright. Faktuur 44 kom van die DJ7 af. Ons gaan debiteer sy rekening met 24.300 en die saldo is 24.300. Toe het ons ook gaan verkoop aan hom op die 18de of op die 22ste. Benaidu R1.500. So jy hoef nou nie weer hierdie te gaan skryf nie. Dis maar soos 'n algemene grootboek. Jy gaan skryf net jou datum wat nou verander het, 22ste faktuur. En dit was 45. Dit kom van die DJ af 7R1.500. En wat gebeur nou met die saldo? Nou skuld hy vir jou daai plus hierdie. So my saldo hier gaan nou wees 25.800. Goed, die oorboek na die algemene grootboek gaan ek doen met julle net hierna.